Okay. But there's more. Kom ons doen 'n vraestel wat 'n bietjie moeiliker is. Okay. Hierso is die volgende vraestel se vraestelvraag. Weereens, julle kan die pause en die vraag self doen en dan gaan ek die memo vir julle opsit. Kom ons doen dit. Hierso is die memo en nou gaan ek die vrae een vir een beantwoord. Okay, kom ons check hierdie vraag 'n bietjie uit. Hulle sê daar's 50 atlete. So daar's 50 mense in totaal en hulle moet kan oefen, which is awesome. En hierdie is die afstande wat hulle moet ry. So daar's 3 mense tussen 0 en 5, 5 tussen 7 tussen 5 en 10 en so aan. Dan sê hulle alweer vir ons doen die kumulatiewe frekwensiekolom wat in die tabel in die antwoordboek verskaf is. Okay, I got it. Let me go get it. Okidoki. Kom ons doen hom gou-gou. So hier is ons 3, hier is ons 10, hier is ons 30, 42, 47, really? And 50. Yes. En dan sê hulle alweer vir ons teken die kumulatiewe frekwensiekolom. Okay, let's go do that. Alright, kom ons werk ons koördinate uit hierso. So ons eerste koördinaat is altyd hierdie enetjie en y gelyk aan 0. So in hierdie geval is dit y is 0 en x is 0. En van daar af is dit dan daai enetjie en daai ene. So dis 5 en 3. 10 en 10. Oeh, dis 'n bietjie confusing, but yeah. 15 en 20. Oh, what am I doing? Oh! En 30, 20 and 42, 25 and 47 en 30 en 50. Hoorie, daar's 'n hond wat blaf in die agtergrond. Ek hoop julle kan hom nie hoor nie. En as julle hom hoor, ek is regtig jammer. Daar is hy nou. Volgende een is by 5 en 3. 1, 2, 3. Volgende een is by 10 en 10. Daar is by 10 en daar is by 10. 15 en 30. Big jump. Ooh. I don't know. I'm gonna draw that later. Dun dun dun. 20 en 42. Hier is 40. 1, 2. En dan 25 en 47, 45, 46, 47 en dan 30 en 50. Easy peasy. Okay, let's see how it goes. Onthou, ronde gladde lyn, pushk. Okay, ek wil 'n bietjie groter. Ah, dit is regtig hierdie deel wat elke keer my vang. Ah, got it. Okay, good enough, good enough. Yes, it could be worse. Alright, kom ons gaan kyk wat het hulle vir ons in die res van die vraag. So die volgende vraag vra hulle vir ons om die interkwartiel variasie wyte uit te werk. IKR, wat vir hierdie R staan vir range, of in Afrikaans is dit IKW, wat interkwartiel variasie wyte. Dis gelyk aan die waarde vir Q3 minus die waarde vir Q2. Om daai twee te kry, gaan ons nou eers weer op die ogief moet gaan kyk. So om Q3 hier onder af te lees, moet ons sy posisie gaan kry. Die posisie vir Q3 is gelyk aan 3/4 maal met n, wat 'n 3/4 maal met 50 is. En dit gee vir ons 37,5. Okay, so kom ons gaan kry daai 37, hier is ons 35, 36, 37,5, so dis die middel van daai blokkie daar. Waar is ons 37 middel van daai blokkie daar? So nou gaan ons daar. En ons het hom daarso, en dan gaan ons af, het lyk vir my so in die middel van hierdie blokkie hierso. Zwinks 15, 16, 17, 17,5. So Q3 is gelyk aan 17,5. Kom ons kry Q2, ons moet ook sy posisie kry. Q2, nee, nie Q2 nie. Hier waar ek nou gesê het Q2, moes ek nou gesê het Q1. Q1 is gelyk aan 'n kwart maal met n. En dit is 1 op 4 maal 50. En ek glo dit is 12,5. Kom ek double check net hierdie. Ek's obviously 'n bietjie laat in die aand. En ek maak foute. Like a genius. Yes. Okay, is inderdaad 12,5. 10, 11, 12. En so ons is in die middel van daai blokkie. Onder, oeh, hy tref hom exactly hierso op 10, 11, 12, 13, 14, 15, yes, 11. 11 gee vir ons 6,5. Oh, here we go. Die gesinne van 4 van die atlete hierbo wat tussen 15 en 20 km vanaf 'n geskikte oefenfasiliteit woon, besluit om 10 km nader aan die fasiliteit te trek. In watter interval sal hierdie outjies die getal atlete toeneem? So dis 20 minus 10 en 15 minus 10 gee vir ons 5 en 10. So dit sal hierdie outjie wees. So in plaas van 12 hier het ons nou 8 en hier het ons plus 4 wat vir ons 11 gee. So jou antwoord hierso moet wees tussen 5 en 10. Bam. OK, bereken die geskatte gemiddelde afstand wat die 50 atlete moet ry nadat die 4 gesinne 10 km nader geskuif het. OK. So die rede hoekom ek hierdie vraestel gekies het, was vir hierdie vraag, want hy is 'n vraag wat hulle elke nou en dan vra. Ek sien hom redelik gereeld in vraestelle. So ek dink julle moet maar ons maar we got to do it. We got to do it. Oh, that's a nice purple. Okay. 2.5. So, hoe werk dit? Wanneer daar 3 mense in hierdie interval is, weet ons nie of hulle sê net maar 1 km ver is en of hulle reg langs die plek is, hulle is 0 km of miskien is hulle 4,5. En ons geen manier wat ons met hierdie informasie wat ons op hierdie bladsy het, kan uitfigure wat daar aangaan nie. So, ons skat. En die manier wat ons skat is, ons kry die middel van hierdie plekkie. Hoe doen ons dit? Ons vat daai ene en daai ene. So dis 0 plus 5 en ons deel hom met 2. Dit gee vir ons 2,5. En hierso vat ons 5 plus 10 en ons deel hom met 2 en dit gee vir ons 7,5. Hierdie chommie, selfde storie, hy gaan vir ons 12,5 gee, 17,5, 22,5 en daar het ek 'n brain freeze moment gehad, het hom. Okay. Dis hy. Okay. So, nou gaan ons tegniese gemiddeld uitwerk. Ons weet, okay, kom ons kyk net of ek 'n reguit lyn kan teken. Ons weet daar's 50 atlete op die ou end, so ons gaan deel met daai 50. En nou gaan ons sê, okay, ons weet nie exactly waar daai 3 mense is nie, maar daar's 3 mense wat probably min of meer 2,5 km ver weg is. Dis nie, daar is die vraagnommer, by the way, en hier is ons 2,5 km. So ons het 3 mense wat so ver weg bly, en dan is die volgende een is daar 7,5 km en daar is 11 mense wat so ver weg bly, want hulle sê werk met die oepsies. Hulle sê werk met die nuwe getal plus 12,5 maal met 20, 17,5 maal met 8. Oh, ek weet nie of ek alles gaan inpas nie. Let's try. 22,5 maal met 5. Nope, no way. Plus 27,5 maal met 3. Okay. En dan moet jy al daai deel met 50. Goed. So, jy tik daai hele groot vet gemors in jou calculator in. Ek het die antwoord nou nog gekry toe ek die vraestel op my eie uitgewerk het. En ek het 675 op 50 en dit gee vir my 13,5 kilometer is die geskatte gemiddeld.